Goeiemôre julle, weer 'n voorreg om by volgende les in ons katekisasie te mag uitkom. Mag wees dat dit wat ons dag hier graag met mekaar wil deel, dit waarde mag wees, of hierin ook versterk mag word en mag groei, altyd rondom die geloof ook mekaar kan verseker dat die geloof is 'n groei in kennis en is 'n groei Here te vertrou. Kom ons met hierdie kennis en vertroue ook saam. Onse Vader, ons dankie dat ons andermaal deur u woord mag oopmaak en deur ons katekisasie werk. Mag u gee dat ons hierin ook in u naam sal verbly, eer sal soek, dat ons 'n vreugde sal wees, ook meer en meer bo in kennis en vertroue te mag hy groei. Hou u hand ook so oor ouers en huisgesinne, maar waar ons ook elke dag self verantwoord om lewe voor u moet leef. Mense wat u geskaap het, deeldraers, dankie dat ons die groot dinge wat u vir ons gedoen het, in ons gedagtes en ons woorde saamvat. Hy ons so daarin en help ons net nog duideliker u beeld in hierdie wêreld. Ja, vra dit van u, Jesus se naam. Vorige keer was ons by die mens, ja julle, ek het nou net twee se antwoorde, het is nou vroeg dinsdagoggend, daar kom dan nog ander antwoorde vandag deur, maar vroeg die opname maak vir oggend, die twee se antwoorde gekry, Andries en Wessel, ander as opvang, julle baie welkom, maar net aan ons weer byhou, wat ons aangaan. Nou, ons is, nou die vorige keer het ons by die mens gekom en daar gaan ons kom by hoe God voorsien. Voorsienigheid van die Here self. Nou die tekstgedeeltes by die mens en hoe God ons gemaak het, twee skrifgedeeltes, vooropbou plaas, Genesis 1 vers 31, sien God alles wat hy gemaak het en het was baie goed en het was aand en het was môre die sesde dag. Nou wat ons hierin moet raak sien is dat God sê, dit was baie goed. God, as God die ander dinge maak, sê God, dat het goed is, maar by die skepping van die mens, sê dit, baie goed. En dan nou, die deelte in Genesis 1 vers 26-27, die hele gedagte van ons, dra ook die beeld van God. Daar staan, God het gesê, laat ons mense maak, ons wys al reeds op die drie eenheid, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, is as te ware met mekaar in gesprek, daar die onderlinge samespraak, laat ons mense maak, na ons beeld, na ons gelykenis, dan om die opdrag dat die mens ook koning moet wees, laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel, die en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde, oor die kleinste goggaatjie, nie eers met die oog kan raak sien nie, tot die grootste diere wat daar is, om ons te stel, was selfs dinosaurus op die aarde, grootste diere wat daar kon wees, olifante, wat nou baie groot ook is, mens is koning oor al die diere wat op die aarde is, God het ons konings gemaak, laat ons heers, dan kom die besondere by die mens, moet oor die diere heers, die mens is toch anders as die dier, mens ontvang die beeld van God. God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hom geskape, man en vrou het hulle geskape. Hy staan baie in hierdie een versie. Mens net mooi kyk, God het geskep, mens as sy beeld geskep. Dan kom die hele gedagte van die huwelik wat ons ook by hierdie les by uitgekom het, man en vrou het hy hulle geskep. God het dat die man en vrou ook onder een verhouding met mekaar kan hê. Ons verhouding, ek het bietjie dieper daaroor later ook kan praat. Katekismus, Sondag 3, vraag en antwoord 6, vraag klink aanvanklik negatief, maar die antwoord is so positief. Sien hoe dit by die woord van die Here aansluit, God het die mens goed en na sy ewebeeld geskape, Genesis 1 vers 31 is op die tekstverwysing,
Dit beteken dat ons drie terreine werkelijk Godse beeld dra, van om te kan weet dit wat reg en verkeerd is, van om God te kan ken, en in die kennis begin ons ook later raak te sien en te ken wat reg en verkeerd is. Ons kan ook lief hê, 'n besondere liefde wat die mens vir God moet hê, ook vir mekaar moet hê en vir God se skepping moet hê. Liefde is so 'n groot woord, so baie wyse toepassing. Die wêreld mors so met die goed seker maak vir liefde praat dat ons regtig verstaan wat met word. God kan ken, ons moet skuld tussen reg en verkeerd kry en ons moet God werklik wil lief hê, van harte lief hê sê die katekismus. Dan kan ons hierdie aarde God al loof en prys om 'n ewige saligheid. God vir altyd kan loof prys. Dit was die skrifgedeeltes by die vorige les. As ek nou kom by die vragies en julle dit geantwoord het. Eerste vragie, op watter wyse het die Here vir Adam geskape en wat beteken die woord Adam? Ek het na julle antwoorde voor die tyd gekyk. Dit is heeltemal reg, Russell en Andries, ek het aan die handboek ook net so help my daarmee ook laat help. God het die mens, sê Wessel, die skrif leer ons dat Adam en Eva albei deur God geskaap is. Adam is uit die stof formeer, baie mooi woord wat Wessel hier gebruik. Adam beteken eintlik aarde of rooi grond. Andries het dit ook presies dieselfde. Adam is uit die stof gemaak. Adam beteken aarde of rooi grond. Hoe die Here vir Eva geskape? Uit Adam se ribbebeen. Wat Wessel ook sê, Andries sê dit ook, God het eerst die liggaam geskaap en daarin die lewensasem geblaas. Adam en Eva dra albei asem van God, dit wat ons ten diepste ook onderskei as raad van die siel, die liggaam en siel. Maar jy kan ons nie los van mekaar maak nie, by dat God sy asem vir ons gegee het, hy sondere wyse ons wesens gemaak het wat werklik ewige siele ook het. Adam en Eva, albei deel van God geskaap, baie belangrik, man en vrou is in die opsig. Maar die man en mens en die dier is verskillend van mekaar. Dit is die volgende vraag, die groot verskil tussen die mens, diere wat God geskaap het. Daarin sien ons, en as die antwoord kyk, Andries sê die mens verskil wesentlik van die dier, want die mens is na die beeld van God geskape, heeltemal reg. Wessel sê die mens is nie net liggaam of net siel nie, maar die eenheid van liggaam en siel, heeltemal reg ook daarin. Verskil die dier wesentlik, of daarin verskil die mens wesentlik van die dier, mens nie die beeld, mens na die beeld van God geskape is, en die dier sal heeltemal reg lees, maar ja, heeltemal reg is. Volgende vraag, wat verstaan ons daaronder mens beeld van God geskape is? Verstaan ons daaronder dat ons God reg kan ken, dat ons God reg kan lief hê, dat ons God op so baie besondere wyse kan eer en kan prys? Toch belangrik dat die mens hierdie dinge ook kan raak sien. Vraag 4, staan ons onder dat die mens na die beeld van God geskape is, mens is volgens God gemaak, so God, hart, siel en verstand. Ja, ek verstaan wat Andries bedoel, dat ons in daardie sin, ek dus, God se beeld moet uitdra. Wessel skryf, die mens is nie net liggaam of net siel nie, maar is het twee eenheid van liggaam en siel, weer eens wesentlik verskil van die deel van God geskaap is en nie. Vraag is nou nie op die skyfies nie. Volgende vraagie, hoe dra ons die beeld van God in ruimere sin?
Ja, dit is woorde wat uit die handboek uitkom en dis wat ons mooi na moet kyk. Beeld van God in ruimere sin sê die handboek, mens is anders as die dier, daardie andersheid is die beeld van God in die mens. Sien die ons daar die volgende drie dinge raak, waarin die mens Godse trekke vertoon. Mens is 'n redelike skepsel, met ander woorde hy verstand en hy kan praat, hy dom van taal om werklik met mekaar te mag praat, is so wonderlik. Mens is 'n redelike skepsel, hy is 'n sedelike skepsel, hy kan onderskei tussen goed en kwaad, 'n gevoel vir die kunste, mooi skildery of 'n mooi fliek, wat werklik mooi musiek is, al daardie dinge het 'n gevoel vir skoonheid en vir reg, godsdienstige aanleg. Ons wil werklik die Here dien. Ook vyfde punt, papy oor al die skepsele ontvang. Onthou heers oor voëls van die hemel en diere, selfs die kleinste diertjies en die grootste diere. Kom 'n sesde ding in, ook as ons deel van God in ruimere sin na kyk, God het die ewigheid in ons harte gelê. Hoe mooi so daar gesit, werk of kyk, mense te verstand en taal, kan onderskei tussen kwaad, voel verskoonheid en reg, dienstige aanleg, byvoer oor ander skepsels, baie mooi hoe jy raak sien en hoe jy verstaan het ook, belangrik dat ons het. Volgende vraagje is ook, hoe dra ons die beeld van God in engere sin, met ander woorde in die kleinere, in dit wat ons baie oor gepraat het, hy kennis, geregtigheid en heiligheid. God werklik as profeet ken, dat ek God se skepsele ook reg kan ken. Regtigheid daarin maak God my nie net 'n profeet nie, maar ook 'n koning. Die mens was 'n koning wat in geregtigheid oor God se werk moes heers. Heiligheid. Mens was 'n priester, God van harte kon lief hê. Hoe dra ons die beeld van God in engere sin, deur kennis, geregtigheid en heiligheid, dra ons die beeld in ruimere sin, in die breëre sin, daar die ses dinge wat ons wys het. Kom ons by die huwelik, wanneer het God die huwelik ingestel? Andrie sê met die skepping, dis al reg. Sal hier geskrywe, God het die huwelik met die skepping ingestel, daarom spreek ons huwelik as 'n skepingsordening. Groot woorde wissel, mama en papa het ook vir 'n bietjie verduidelik, want dit al wat daai woorde kan verstaan nie. God het die huwelik een vrou verorden, omdat die mens anders as die dier, huwelik is dis, dat man en vrou mekaar moet help en bystaan in die dien van God. Doel van die huwelik, man en vrou mekaar moet help en staan God. Sal ook wat man en vrou by mekaar bring en dit wat God saamgevoeg het. Daar is baie, baie rykheid en mooi dinge wat rondom die huwelik gesê word. So baie huwelike wat so baie hartseer bevat, toch is die so mooi instelling van God self te wees. Vraag 8, wat is Godse bedoeling met die huwelik? Ja, ek dink ons het dit nou eintlik reeds geantwoord. Skrywe, saamvoeging van een man en een vrou wat mekaar lief het, is dit reg? Wesselse se antwoord is so amper half saam hanteer, alles reg wat hy weer herhaal nie, vir God se bedoeling met die huwelik, dat die mens, man en vrou moet mekaar help en bystaan, diens van God, en die mens moet ook meer word, moet ook voorplanting plaasvind. Daar is kinders wat nou kandidatie het, pa, is die woord, jylle is menslike geslag meer gemaakt, die huwelik is
Waarom? Meerder, meerdering van die mens. Vraag 9 is een baie belangrike vraag, en wat er drie besondere ambte het God die mens aangestel, en wat is die betekenis? Weet, priester, koning. Weet wat God reg moet ken, priesters wat God werkelijk van harte moet lief hê, konings, God reg. Er is geskryf het, die sal heeltemal ook reg, die mens moet God ken, God van harte lief hê, God dien. Mens is nie geskapen om te bestaan soos die diere nie, maar om te lewe in gemeenskap met God en met mekaar. Hier taak uitvoer, na aarde te werk, taak. Heeltemal reg. Kom ons by vraag, laaste vraag jy se krijg het, vraag 10. Kom, sondeval die mees tragiese gebeurtenis ooit in die geskiedenis van die plaasgevind. Ons antwoord eerste na kyk, mens in sonde geval het, is hy totaal verdorwe, sodat die beeld van God in die manbeeld geraak het. Mens het echter nie 'n duivel of 'n dier geword nie, maar deur Godse genade het daar frankies en donkies oorgebly om mens alle verontskuldiging te ontneem. Mens het sy bestemming misgeloop. Artismos Jeusdag kort. Jeusse woord is die woord wat skiet op 'n teken en ek mis die teken heeltemal. Wat met die sondeval gebeur. God het vir ons teken daar gestel, teken heeltemal is geskiet. Worde ons werklik ons doel gemis. Stemming misgeloop, skryf Wessel. Kan dit eers weer bereik, alle beeld deur Christus in die stel word. Andries sê ook, die mens was verdorwe, maar deur Godse genade, frankies en donkies, tragiese van die val. By die kerkgeskiedenis kom, derde keer by die tweede deel gewees, ons gaan vandag nog by die derde deel weer uitkom, heeltyd die stryd oor wie en hoe God is, en hoe dit die kerk bedreig. In van die kerkgeskiedenis gesien, mense met die swaard vervolg was, hoe mense doodgemaak. Sekere sin is die pen nog magtiger swaard. Dinge wat later geskryf is, en dwalinge wat rondom God gekom het. Giftige pen, baie dwalinge, die die wereld veroorsaak. Doel is dat ons die dwalinge moet raak sien. Die vorige keer, handboeke ook mag oopmaak, en julle sal nou sien dat gaan by die nuwe les gaan ek 'n bietjie meer byvoeg, dat ek die hoofstuk, soos wat die kategeer dit ook moet hanteer, ook vir julle saamvoeg. Kan julle self daardeur lees, of papa julle help, julle, dat julle toch soort van nog bietjie meer inligting het, as net hierdie twee bladsye wat ons vorige les het, tot ook nogal nodig het, om bietjie meer agtergrond sommer dadelik ook gee. Nou die vorige hoofstuk het gegaan oor God se drie eenheid. Een wese, drie persone is. Gaan nou bietjie 'n ander handboek ook bytrek. Die handboek is ook op ons webwerf, kerkgeskiedenis handboek, as ek mag wys, sy inhoud is ook op die webwerf gelaai, kerkgeskiedenis in 30 lesse, dis van Prof. Victor Dassenwil, dis Victor wat saam met ons kant is hier, wat in Europa werk, sy pa wat hierdie boek saamgestel het, en ou Prof. Victor Dassenwil praat ook mooi oor die ketter Arius, selfs Pelagius se dwaling. Daar gaan ons by Augustinus uitkom. Daar sal wel praat ook van die dwalinge van die semi-pelagiane. Al groot woorde wat ek hoop julle sou meer ter die kap van die kom. In die 4de eeu was daar 'n groot stryd tussen Athanasius wat die regte eenheid, die
die eenheid reg bely het, was 'n diaken, later biskop van Alexandrië. Hierdie diaken het teen 'n ouderling moes opstaan. Ouderling, hier daar is nie 'n drie eenheid. Net een God, Jesus Christus is nie God nie, Jesus Christus het nie van ewigheid af bestaan nie, alleen skepsel. Nou, besef ons, ook nou hierdie Sondag wat verby is, weer bely, woorde van Nicea 325, trek naby Konstantinopel, Arius se dwalinge veroordeel en werp op grond van die skrif word verklaar, die Seun een wese met die Vader, die Seun waarlik God is. Hele klompie later, klompie jare later, by die woorde van Konstantinopel in 381, word die geloofsbelydenis van Nicea finaal afgerond. Daarin sien ons, die is ook een in wese is met die Vader en die Seun. Nog weer, hele paar jaar later, by die synode van Chalcedon, grond van die skrif, voor die oortuiging gekom, waarby ons vandag sal uitkom, is 9, Christus is een, maar twee nature, goddelike natuur en sy menslike natuur. Maar die synode het so mooi twee nature saamgebring as die synode besluit het, en dit is ook hy, Godse natuur is, Christusse natuur is onvermengd, onveranderd, ongedeeld en onderskeie. Dit is die werk wat ons later by les 9 gaan kom. Ek hoop het nou so'n bietjie vooruit. Kyk na julle vragies. Die drie eenheid, waar leer wie en hoe God is. Hier die bietjie weer orden. En so maklik die mekaar. Vraagie daar, ons glo in die drie enige God, wat bedoel ons met drie? Bedoel ons met enig? Die reg het, al is dat wessel en skrif kom nogal baie oor een, gaan daar oor dat daar een enige God is, in wie drie persone is. Sê wessel ook, Seun en die Heilige Gees, met andere die Vader, die Seun en die Heilige Gees, waar een God is, en probeer verstaan nie, die hieronder gelees, probeer dit heeltemal verstaan, en jy verloor jou verstand, ken dit, oor jou siel, baie mooie manier, denk ek, hoe die stukke saak vir ons, oor te bring. Kan jy minstens een skrifgedeelte gee wat daar verkondig is dat een God is? Ses is waarna Andries verwys. En 6 vers 4 is waarna Wessel ook verwys. Tweede, Jesus Christus is die Seun van God. Die skrifgedeelte daar sien Wessel het gesê die is 28 vers ja, die Vader, die Seun en die Gees ook moet word. Jesus Christus die Seun van God is, dat hy dus waarlik ook God is, Heilige Gees God is, is 3 genoem, 5 vers 7. Hier ook uit die groter handboek, soos ek vervolg saamgee, dan kan jyself ook lees, maar ek wil julle skrifverwysings is heeltemal reg, verder dan met tyd opneem nie. Waarom is die vraag oor die drie eenheid so belangrik? Jy sal skryf hier dat God een is in drie persone en ons verstand is het tyd om dit te verstaan van God se drie persone nooit skyn. Baie belangrik wat Wessel daar sê. Andries skryf, daar word al vir eeuwig probeer om te verduidelik wie en hoe die drie enige God is. En kan nie ons hy maar altyd met die belangrike punt dat ons volle verklaar nie, deel van dit. Hy, werkelijk dis, belangrike saak, achter hierdie vraag.
Volgende vraagie, daar is een God wat net drie verskillende maskers opsit. Sê hoekom jy saamstem of nie. Stem definitief nie daarmee saam nie. God is nie skynheilig nie, as ek het kras mag stel. God speel nie toneel nie, hy sit nie maskers. Nie hoe ons eenheid moet kyk asof God jou seun is en dan weer vader is en dan weer die Heilige Gees is nie. Die is ewig, altyd af. Kan nie daarmee saam. Hoegenaam. Volgende stelling, eintlik is net die Vader, God, Jesus is 'n besondere mens, God op 'n spesifieke manier werk, hoekom jy saamstem of nie, dis nou Arius se dwaling wat ons hier weer sien, daarmee hoegenaamd nie saamstem nie, skrifgedeeltes aangedui, Jesus een van God is, dat hy self God is, self God sou wees nie, sou ook nie, losser kon wees nie, want dit is so een wat sondes kon betaal, die Gees God is, dit baie duidelik en af. Vraag 6, die Vader is die belangrikste, dit is nou weer een stelling, die Seun is die tweede belangrikste en die Gees die derde belangrikste, kan ons daarmee saamstem, kan hiermee ook nie saamstem, hoegenaamd nie, daar is nie een rangorde nie, sê daar is een orde, daar is nie rangorde. God is een, hy is die Vader, hy is die Seun en is die Vader is God, die Seun is God en die Gees is God. Vraag 6, al is ewe belangrik, nie belangriker. Daar is net een God, vraag 7, Seun is eintlik die vernaamste skepsel wat met tyd goddelike status verkry het, sê Arius. En hoe genaamd ook nie met die saamstek. God is nie een skepsel van, hy is van ewigheid af God, hy het later mens geword, later in die idea mens geword, hy is een skepsel geword, maar toe was hy nog lang al reeds God, en hy was altyd God, ook nog, maar ons kan hoe genaamd ook nie met Arius se dwaling saamstem nie. Nou sal julle agterkom, daar is wat baie tyd gewees om hierdie dinge te verstaan en saam daar rondom te besluit. Dit net te verwys na die synode van Nicea. Daar het eintlik 6 synodes. Al ergens een mens so daaraan dink, 6 synodes plaasgevind om hierdie saak rondom die drie eenheid en om die twee nature van Christus wat 12 leraars verkondig het om hierdie sake orde te kry. Ons verwys na die synode van Nicea 325 381 te Konstantinopel. Dit is waarom ons ook praat van die beleidnis agter in die psalmboek van die geloofsbeleidnis van Nicea, maar ons moet eintlik sê Nicea Konstantinopel. Dan was daar ook 'n derde ekumeniese synode met ander kerke oor die wêreld het saamgekom. Dit ook die dwaalleer van Nestorius moes beveg. Ons sit nou by vandag se hoofstuk agter. Vierde synode van Chalcedon in 451, waar ons baie mooi samenvatting gekry het van Jesus se nature, een persoon, maar het twee nature, hier is onvermengd, onveranderd, ongedeeld en ongeskeie. Dan behalwe hier die ekumeniese synodes, dan natuurlijk van baie vroeg af verskeie streeksynodes, een in Hippo plaasgevind het, jy onthou by die vaststelling van die kanon, die synode van Hippo, Tago, 97 Christus, op, tyd is, hy les het ons hanteer, dis nie die synodes of kerke wat besluit het, ter 66 boeke die Bybel moet wees nie, maar die synode is het wel vastgestel dat, dit bevestig het, dit wat is in ons harte plaas, die 66 boeke is die, dit was die vorige les, maar ons het nou by les 9 goed uitkom. 2 weke, wat hem nou reg het, sal dit nou eers hier in die maand weer wees, wat ons kassasie het, ons
die data bietjie mooier deurgee. Hier sien julle so al die tyd dwalinge gaan te doen kry as by les 9 ook kom. Maar kom ons eers by die ander werk, die geboosleer uitkom van dit wat ons ag baie direk aansluit as ons praat oor die voorsienigheid van God. 27:28 in elektroniese weergawe, dit wat op die webwerf gelaai is. Hier het ek bietjie meer vertalings rondom Psalm 103 vir julle wou gee. Ook altyd die Bybel met al drie vertalings vergelyk, dit wat kans het. Die besondere voorreg wat ons het om die Bybel in sulke verskillende vertalings te maak. Is spesifieke vers waar het gaan om die voorsienigheid van God. Die 80 vertaling sê, die Heere het sy troon in die hemel gevestig, die heerskappy strek oor alles en allemaal. Woorde, God regeer, sy strek oor alles en allemaal, hy sien daarin. 2020 vertaling is baie nabij aan die 83 vertaling, die Heere het in die hemel sy troon gevestig, 80 sê, volgorde, Papai strek oor alles, sê die toekomst. Iets ten dan. Ouer 33-53 vertaling, waar ek self nog so lief is. Heer het sy troon in die hemel gevestig. Vertaling ook presieselle, Heer is troon is in die hemel. Kyk nou hierdie mooie woord, en sy koninkryk, by dat God koning is, koninkryk, heers oor alles. Strek oor alles, heers ook oor alles. Maar die gedagte van Godse heerskappy wat oor alles strek, Godse koninkryk wat oor alles heers, is waar die spesifieke gedagte van die voorsienigheid raak kom. Dus die katechismus hier ook baie ryk, dit is vir my van die mooiste dele in die katechismus, ooit ander mooi moet sien nie. Hier is 'n baie besondere antwoord, Sondag 10, vraag en antwoord. 27, wat verstaan jy onder die voorsienigheid van God? Ons antwoord is die almagtige en oralteenwoordige krag van God, hemel en aarde en al die skepsels asof met sy hand. Kyk nogal na hierdie les, ek het die kameraatjie hier op nie, vraag my hand vir julle gewys het. Gedagte van, dat God sy hand nog alles onderhou en so regeer, dat lower en gras, reën en droogte, vrugbare en onvrugbare jare, voedsel en drank, gezondheid en siekte, rykdom en armoede, en alles, ons nie per toeval nie, daar bestaan nie iets soos iets het toevallig gebied, daar is geen noodlot in ons lewe, dat ons aan die noodlot onderwerp is nie, niks gebeur by toeval nie, alles kom uit Godse Vader aan, ook die slegte dinge wat ons baie keer moet deurgaan, Godse manier om ons te louter en te beproef, om ons sterker te maak. Selfs God daarin machtig is, in staat is, selfs die slegte ten goede te laat meewerk, voordat alles uit Godse Vaderhand ons toekom. So ryk antwoord, machtige, oralteenwoordige krag van God, hemel en aarde, sy hand nog so onderhou en rig, dat lower en gras, al die dinge wat hier so in gelys is, sy Vaderhand ons kom elke keer achter van God sy hand, Vaderhand. Voor tweede vraag hier by Sondag 10, vraag en antwoord 28, wat baat het ons dat ons weet dat God alles geskep het en het nog deur sy voorsienigheid onderhou? Hierdie mooie antwoord, alle teespoed geduldig en in voorspoed dankbaar kan wees, verder dat ons ook vir die toekomst, een vaste vertrouwe in ons getrouwe God en Vader kan stel, geen skepsel ons, want sy liefde sal skei nie. Daar is Godse hand nou weer te spreek. Sien alle skepsel so in sy hand is, onder sy wil, kan roer of weeg. Het is daarom maar aangrypend hoe die katechismus, waarhede van die skrif so bondig en duidelik saamvat. Die skrif gedeel. Wat ons mis. Vraag is hier, en ek gaan dit net elke keer, ek gaan volgende keer beter probeer antwoord, wat moet ons onder die voorsienigheid van God verstaan?
het God sy werk opgehou, nadat hy alles laat ontstaan het, met, nadat hy alles gemaakt het, het God toe nou maar om eindelijk van die skepping onttrek. Vraag 3, mag ons, belangrijk dat jullie hierdie vraag mooi verstaan, vraag is, mag ons na die Here verwijs as die voorzienigheid, so asof dit een naam is van God, voorzienigheid het dit. Dit is nie een naam nie, en ek denk ons moet voorzichtig wees om na God te probeer saamvat en wat sê. Wat er verskillende wyses, op wat er wyses kan die verskillende dele van Godse voorsienigheid verskei word, jylle sien ek het redelike ruimte daar gelaat, is lang antwoord, ek hoor. Vroeg spasie. Vraag 5, wat er besondere troos lê daar vir ons in die voorsienigheid van God? Baie, baie troos, volle ryk gedagte, gaan oor alle dinge, besondere voorsienigheid, gaan oor kinders, maar sy kinders soos sy oogappel, alles dinge wat ons God sy besondere voorsienigheid moet maak sien. Vraag 6, laaste vraag is, ek het reg het hier, ons het ek so baie vraag nie. Vraag 6, beteken die voorsienigheid van God, dat ons as mense dan nou geen verantwoordelikheid en gevoorsorgmaatreëls in ons levens moet tref nie? Ja, ek dink ons die vorige keer ook nogal daarna verwys, dat God regeer, maak nie dat ek nie ook verantwoordelikheid moet aanvaar nie. God se voorsienigheid ook, by dat God in alles voorsien, maak beslis nie dat ek nie meer altyd. Is die vraag in die geloofsleer, soos ons nou vorige keer gesê het, ons die laaste deel rondom giftige pen, focus is nou op Jesus Christus as God en mens. Twee nature van Christus, hy is een persoon, kan jy in twee nature. Hier het julle nou die synode van Chalcedon hier rondom besluit het, jy by die regte skyfies uit. Hier nogal uit om te seker te maak, ons by die regte skyfie. Ja, die F-weergawe, hier is nou bykie klein, vierde ekumenische synode van Chalcedon bykie beter kan bestudeer, maar 6 verkeerde oplossings voorgestel. Dit is nogal erg om te dink, daar is 6 maniere, ek 7, 6 maniere waarop verskillende dwalings hier rondom kan gebeur het en wat gebeur het. By die strijd gewoed het oor wie en met respect gesê wat Jesus Christus is, ook gevra hoe God ons verlos. Hier is nou weer die strijd tussen Tinus en Pelagius. Vroeger gesê daar een strijd was tussen Arius, Keter en Atheus die een wat weg hanteer het. En as die vraag is hier so, pas op vir die swaard, maar nog meer vir die giftige pen, dis nou alle taak wat ons meerkere gesien het, en hier sien julle die 6 blokkies, ek vir ons 6 verkeerde oplossings voorbring, middels te groot blok is die echte antwoord. Ware Jesus is ware God en ware mens, dis die Bybelse leer oor Jesus Christus, hy is een persoon, twee nature. Nou die belydenis van Hosea, Athanasius, daar kan ons sien hoe die dwaalleer verwerp word. Tinus, lewe is baie interessant, hier is die van sy lewe wat opgesom is. Die Pelagiane, selfs gevaarlik as die dwaalleer Pelagius self. Want dan gaan die hele tyd oor dwaalinge wat daar aan die gang is. Ek het nou hierdie keer vir julle oor het hierdie boek die dat sy ook aangeheg hier achtergrond kom. Op julle baie interessant waaruit ook baie grond. Het antwoord is ek lewe sien jy. Wees na hierdie julle vyf uur die blad sy kies bykie meer achtergrond waarmee ons
Baie dankie julle. Ek hoop die volgende 2 weke is ook vir julle seënd en sasiewerk uitkomste. Ek vir almal van julle het moeilike omstandighede, altyd so maklik nie. Ook gesê hoekom sy nie nou daarby kan uitkom nie, ons wel opvang, ek glo dit ook al wees. Hier, kom ons weer so ver dit is. Mooi week vir julle.